Goeienaand aan die elke een. Wonderlike voorreg om weer in hierdie aand by mekaar te wees. En dis nou die middelste diens, die hoogste trappie van die 5. Van môre aand af is dit weer afdraande. En mag die Here ons ontmoet in hierdie tyd. Dis so my hartse begeerte dat ons nie 'n Pinksterreeks sal hê en ons gaan uit mekaar uit en die Here het niks in ons harte gedoen nie. Daarom wil ek bid, kom ons stel ons oop, stel ons beskikbaar vir die Here en ons vra vir hom, Here kom werk met my, praat met my, kom vorm my, maak my na die beeld van ons Here Jesus. Ek wil daarom net vir Dominee Johan en Lorika geluk sê met hulle eerste kleinkind, waar het hy nou een verdwyn? Daar is hy. Baie geluk my broeder, dat die Here vir julle so geseën het vandag en ons is dankbaar dat alles goed afgeloop het. Baie stuur ook ons groete en gelukwensing aan julle kinders, hoor. Goed, ons word net stil voor die Here, dan bid ons net saam. Hemelse Vader, met diepe eerbied in ons harte en 'n heilige ontzag dat ons met die lewende God vanaand kan ontmoet, is ons hier by mekaar. Die gebed van my hart, Here, dat U van hierdie eerste oomblikke af, hierdie wonderlike tere werking van U Gees, tot ons sal neerdaal. Kom praat met ons, bemoei U vanaand in U groot genade met ons nietige skepsels. Ag Here, ek wil bely dat ons U so maklik en so dikwels teleurstel. Ons is so feilbaar. En dis hoekom ons die volheidslewe, die Pinksterlewe, die geesvervulde lewe so begeer, want in U krag kan ons lewe. In die volheid van U Gees kan ons vorentoe beweeg en vrug dra, ja, die vrug van die Gees. En Here, ons staan hierdie week stil by, ek glo 5 baie belangrike temas. Gisteroggend het U vir ons kom vra, my kinders, is julle bereid om julle af te sonder vir my? Is julle bereid om glad nie in dieselfde juk saam met die ongelowiges te trek nie? Is julle bereid om onder hulle uit te gaan en julle af te sonder en glad nie aan te raak wat onrein is nie? En dis my begeerte dat ons daardie boodskap in gebed met U sou deurpraat en die koste daarvan bereken en by die plek in ons lewe kom waar ons die keuse moet maak, is ek daarvoor bereid? En gisteraand het U weer by ons kom stil staan en U het vir ons kom sê, my kinders, ek wil hê julle moet julle self as lewende, heilige, aan God welgevallige offers aan my bring. Ek wil hê julle moet julle ganse mens wees op die altaar kom lê. Is julle bereid? Ons het ook gisterand klem gelê op die gedagte dat Jesus vir ons alles gedoen het. Selfs na die lied geluister, Jesus paid it all. All I owe to him. Ja, Here, ek is my lewe aan U verskuldig. En omdat ek my lewe aan U verskuldig is, wil ek graag my lewe aan U wy. Gewillig en algeheel. En nou kom U vanaand met ons praat oor 'n derde belangrike tema en ons bid, sluit U ons harte oop deur die werking van die Gees, kom staan by ons stil, bereik U wonderbare doel in ons lewens. Om Jesus ontwil, amen. Toe ons nou daai derde laaste lied sing, die een met Jesus, Jesus, nee, nou het ek vergeet hoe begin hy. Toe dink ek terug aan
1987, is daar iemand wat toe hier in die gemeente was, in 1987, toe die tent hier buite opgeslaan gewees het. Daar is iemand. Nou daai tyd was ek nou nog 'n NG lidmaat, en ek het saam met die jubilatum sangers gesing, en ons het hier kom optree die middag, en toe reën dit verskriklik, en ek onthou het ons daar in die tent, 'n plekkie gesoek, waar die water nie op jou val nie, ons het so 'n bietjie rond en bond gestaan die aand, en dit was juis die sing saam met die jubilatum sangers, waar ek eintlik die EG Kerk regtig leer ken het, want ons het baie by die EG Kerk opgetree, en waar ek 'n liefde in my hart vir hierdie kerk ontwikkel het, en vir die boodskap van die kerk, en later jare die Here ons gelei om lidmate te word, en wat 'n voorreg om ook in diens van die Here in hierdie kerk te kan wees. Ek eer hom daarvoor. As die Here wil, vlieg ek en Annetjie Sondag aand na ons kinders toe daar in Europa, en dan gaan ek bietjie weer vir broer Arjan sien, want ek gaan by hulle Bybelskool klas gee. En hulle het gevra ek moet hierdie keer kom klas gee oor die bergpredikasie. Onder die tema laat ons skyn soos ligte in 'n donker wêreld. So bid asseblief daarvoor, sal dit baie waardeer as u saam sal bid. Ons lees dan uit Matteus 5 in hierdie aand. Matteus 5. Dankie vir my nuwe water, waardeer dit. Ek het gisterand my water huis toe gevat, nie geweet of ek dit hier moet los nie. Matteus hoofstuk 5, en ons lees daarvan vers 1 af saam. En toe hy die skare sien, het hy op die berg geklim, en nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom toe gekom. En hy het sy mond geopen en hulle geleer en gesê, salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is julle, wanneer die mense julle beledig en vervolg, en valslik allerhande kwaad teen julle spreek om my ontwil. Verbly en verheug julle, omdat julle loon groot is in die hemele. Want so het hulle ook, verskoon tog gaan weer, want so het hulle die profete vervolg, wat voor julle gewees het. Vers 8, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Nou, 'n mens se hart is 'n baie interessante orgaan. Dis nou as ons nou praat van die kardia, die vleispomp of die bloedpomp hier in 'n mens se borskas. Dis 'n baie interessante orgaan. Ek wil hê u moet vanaand so 'n bietjie u sompompie gaan uithaal. En dan maak u so 'n klein sommetjie. Die slim mense, Dr. Pieter is ek reg, Dr. Frik, 5 liter per minuut, wat jou hart klop, ja. 5 liter bloed per minuut. Nou goed, maal dit met 60, dan het jy 'n uur, maal dit met 24, dan het jy 'n dag, maal dit met 365, dan het jy 'n jaar, maal dit met 70, dan het jy hoeveel bloed jou hart in 70 jaar deur jou liggaam gepomp het. En as jy nou die sommetjie maak, dan is dit 'n trein met tankwaans 8,5 kilometer lank.
Dis hoeveel bloed jou hart in 'n leeftyd van 70 jaar pomp. Dit sê vir ons wat 'n wonderbare God ons het, dat hy ons so kunstig gemaak het. As Dawid in Psalm 139 kyk na hoe God hom geskep het, en hy dink aan sy ingewande en sy niere, en hy dink aan hoe, dan sê hy, U het my vreeslik wonderbaar gemaak. Die King James vertaling sê, fearfully and wonderfully made, na die beeld van God. Maar dit gaan nie vanaand oor hierdie hart nie. Dit gaan nie vanaand oor die orgaan wat bloed pomp nie. Dit gaan oor die hart wat hier gesetel is. Die beheersentrum van ons lewens. Daardie middelpunt, want dis wat die woord hart in Hebreëus beteken, middelpunt. So ons kan eintlik maar praat van ons middelpunt. En die beheersentrum van ons lewens, die geestelike hart, is eenvoudig 'n baie, baie belangrike deel van elkeen van ons se lewens. Want ons hele lewe word bepaal deur ons geestelike hart, die beheersentrum van ons lewens. Hoe 'n mens dink, hoe jy praat, hoe jy ander behandel, hoe jy jou gedra, hoe jy lyk, waarvan jy hou en waarvan jy nie hou nie, waarheen jy gaan en waarheen jy nie gaan nie. Dit kom alles uit die hart uit. Soos die hart, en ek gaan nou maar kort hier wys, want ons moenie verward raak met die orgaan wat bloed pomp en die geestelike hart, die beheersentrum van ons lewens nie. Soos die hart is, so is die mens. Kan nie anders wees nie. Die woord sê nie verniet vir ons, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. So jy hoef maar net 'n paar minute na iemand te luister, jy hoef net 'n paar minute met iemand in gesprek te wees. Dan gaan jy weet waarvan is die hart vol. Ek onthou toe ons hier in die gemeente was, hier in die Bruin Pastorie gebly het, was ek bevriend met Oscar Ehrensberger. Miskien sal jy dit onthou. Hy het ook 'n paar maal hier kerssangdienste kom hou as hy vir ons kom kuier het. En Oscar het by geleentheid, het hy vir my gesê, sy vriend Davie Breed kom saam na so uitreik toe, kan hy saam hier kom slaap. En ek het gesê, ja, seker. En toe sê Oscar vir my, André, ek wil jou net waarsku. Moenie met Davie praat oor rugby, of oor karresies, of oor die weer, of oor politiek, of wat ook al nie. Want hy gaan die gesprek dadelik terugbring na Jesus toe. Dis al waaroor hy praat. Waarvan was Dawie se hart vol? Dink is duidelik, nê? Nee. En daar mag dalk van u wees wat dit kan onthou, die laaste keer wat hulle hier by ons in die pastorie oorgeslaap het, het ons die aand gebraai, die Vrydag aand en Saterdagoggend het Oscar en Davie vertrek Nelspruit toe. En die Vrydag aand het ons gekyk na 'n Guyver DVD, waar ou oom George Jans, daai pragtige ou liedjie Supper Time, sing. En dan in die lied, dan sê hy op 'n stadium, hoe verlang ek om die stem van Jesus te hoor, wat my roep na daardie groot maaltyd saam met hom. En ou Davie het snikkend gehuil die aand. En hy het hierdie woorde gesê, ag Here Jesus, hoe verlang ek om by u te wees. Hy was maar 63 jaar oud, so oud soos ek nou is. En dit was vir my aangrypend. En Saterdagoggend het ons ontbyt gemaak en
Dawie het geweier om te ry as hy nie gehelp opruim en skottelgoed was dit nie. En so is hy en Oscar in die kombi en hulle is hier weg. En ons het gesê as die Here wil sien ons mekaar weer. En toe hulle in Nelspruit land, toe bel Oscar my en hy sê vir my, onthou jy wat het Dawie gisteraand gesê? Toe oom George Jans die lied sing. Ek sê ja, ek onthou, hoekom? Hy sê wel, Dawie het nou net 'n massiewe beroerte in die hoompie gehad. Ons dink nie hy gaan dit maak nie. Hulle is met hom hospitaal toe. Hy het die middag 4:00 het hy bygekom. Hy het gevra hulle met sy vrou bel in Pietermaritzburg, hy wil met haar praat. En hy het vir haar gesê, mamma, Jesus kom my haal. Ek gaan na hom toe. En hy het sy oë toegemaak en hy is oorlede. Dit was iemand wat ek geken het, wie se hart oorlopends toe vol was van Jesus. En ek wil vanaand sê, ek kry partymal skaam vir myself, dat ek nie so is nie, dat ek nog te maklik op 'n syspoor kan beland, met dinge wat minder belangrik is. In Spreuke 4 vers 23 sê Salomo, bewaak jou hart meer as alles wat bewaak moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. En die Amplified vertaling sê dit so pragtig, keep and guard your heart with all vigilance and above all that you guard, for out of it flows the springs of life. En dit verklaar ook waarom die Here Jesus in die saligsprekinge onder andere in vers 8 sê, salig is die wat rein van hart is. En ek wil hê u moet net dat hierdie woorde vir 'n oombliekie in die hart insink vanaand. Rein van hart. Wat beteken dit? Wat hou dit in? Hoe belangrik is dit dat ons harte gereinig sal wees? 'n Onrein hart kan onmoontlik in 'n nabye verhouding met die Here Jesus wees, want hy is algeheel rein en skoon. Hy's volmaak heilig. God en onreinheid, net soos alles wat ons gisteroggend gehoor het, geregtigheid, ongeregtigheid, al daai dinge, reinheid en onreinheid, of God en onreinheid, kan nie saam bestaan nie. Waar onreinheid oorneem, daar onttrek die teenwoordigheid van die Heilige Gees, omdat hy bedroef word en selfs geblus kan word. Dis hoekom Paulus dit so belangrik ag om vir ons te sê, bedroef nie die Heilige Gees wat in julle woon nie, en blus nie die Gees uit nie. En aangesien die oorspronge van die lewe in die hart van die mens gesetel is dit uiters lewensbelangrik dat ons harte rein sal wees. Dat ons werklik die Here daarvoor sal vertrou. En onthou ek het nou vir julle gesê, ons deel die week so in, né? Eerste 2 preke is verby, ons verantwoordelikheid, afsondering, oorgawe. Vanaand kom ons by die eerste ding wat die Here vir ons wil doen. Hy alleen kan ons harte reinig. Ons kan dit nie self doen nie. Daar is nie genoeg water op aarde om ons harte skoon te was nie. En Jesus wil ons harte reinig met die bloed wat hy op Golgotha vir ons gestort het. En terwyl ons dan nou praat oor 'n rein hart vanaand, of oor die onderwerp van hartsreiniging, wil ek net 'n ander aspek van die hart vinnig met u deel en aanraak. Ek gaan nie hieroor preek nie, ek gaan nie lank hieroor praat nie. Ek moet sê, toe ek nou hierdie saligsprekinge begin lees, toe pak die versoeking my beet om oor elkeen gou iets te sê, maar ek gaan die versoeking weerstaan. Ons sal dit maar op 'n ander geleentheid moet doen, om oor die saligsprekinge te praat. Maar net iets heeltemal anders ook oor die hart. In Jeremia 17 vers 9 skryf die profeet Jeremia hierdie ontstellende woorde. Hy sê,
Bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe is dit. Wie kan dit ken? En ek het hieroor baie nagedink. Wat beteken dit? En tot die slotsom gekom, dit kan niks anders beteken dat 'n mens se hart onrein en onheilig en swart kan wees en dat jy dan dink alles is reg, alles is in orde. En dan mis jy die seën van die Here. Dan mis jy die volheid. Dis die gevaar van ons harte. Die gevaar van die bedrieglikheid van ons harte. En ek wil vra, liewe broers en susters, kom ons bid vanaand met die erns van ons harte terwyl ons hier sit. O Here, maak ons eerlik met onsself en maak ons eerlik met U. Dat ons nie vanaand onsself sal storieetjies vertel, alles met my hart is in orde. Ekskuus, ek wys nou hiernatoe, dis hier. Terwyl dit nie in orde is nie. Hou in gedagte dat ons harte ons maklik kan bedrieg. Ons kyk na 4 gedagtes. In die eerste plek, die noodsaaklikheid van hartsreiniging. Dis nie 'n opsionele ekstra nie. Dis nie soos wanneer jy 'n motor koop, dan vra die verkoopsman vir jou, wil jy leer sitplekke hê of is gewone sitplekke vir jou oukei? Dan weeg jy, ag nee, wat gewone sitplekke is reg. Wil jy spoedkontrole hê of nee, ag toe maar moenie, dis 'n opsionele ekstra. Wat se radio wil jy? Dit is nie so nie. Dis uiters noodsaaklik dat ons die Here sal toelaat om ons harte te reinig. Daar, hoor mooi wat ek nou gaan sê, daar kan nie geesvervulling plaasvind sonder hartsreiniging nie. 'n Geesvervulde lewe sal jou ontwyk, solank as wat jy nooit tot die besef kom van die onreinheid van jou hart en die dringende noodsaaklikheid besef aan die reiniging deur die bloed van Jesus nie. Ons ken almal die skokkende, hartseer verhaal van koning Dawid. Hoe dat hy, terwyl hy op die slagveld saam met sy manskappe moes wees, ledig op die dak van sy paleis rondgewandel het. En toe sien hy sy buurman se vrou wat 'n bad neem. En hy begin onmiddellik oorgaan in planne maak. Hy pleeg uiteindelik oorspel met Batseba. En toe reël hy dat Uria in die voorste linies gaan veg, waar hy geweet het hy sy lewe sal verloor, sodat hy Batseba vir homself kan kry. Dadelik is Dawid, die man na God se hart, sy verhouding met God vertroebel. Het die teenwoordigheid van God by wyse van spreuke onttrek uit Dawid se lewe uit. Sy hart is vervul met onreinheid. Sy hele lewe het in daardie oomblik onrein, vuil, bevlek voor God geraak. Dit voel of 'n mens in trane wil uitbars as jy hieraan dink en jy lees dit. En aanvanklik het Dawid met sy bedrieglike hart probeer om alles toe te smeer. Hy het probeer om dit weg te steek. Hy het probeer om homself te regverdig. En die Here ag dit nodig om Nathan na hom toe te stuur. Maar net voor ek oor Nathan praat, kom ons lees net wat skryf Dawid in Psalm 32 vers 3 en 4. Wat het met hom gebeur toe hy probeer het om hierdie sonde vir die Here weg te steek? Daar staan in Psalm 32 vers 3, toe ek geswyg het, het my gebeente uitgeteer in my, gebrul die hele dag, want u hand was dag en nag swaar op my. Dis genade, dat God se hand
dag en nag swaar op hom was. My murg het verander soos in somergloed. Hy het hittegloede gekry van die skuld wat hy gedra het, oor die sonde wat hy gepleeg het, en die onreinheid van sy hart. En ons weet almal, skuld voel of dit jou vreet, né? Almal het al beleef, as daar skuld in jou lewe is, dan vreet dit jou op hier van binne af. Jy weet naderhand nie watter kant toe nie. In Psalm 38 vers 3 tot 9, dieselfde trant, skryf Dawid, want u pyle het my ingedring en u hand het op my neergedaal. Daar's geen heel plek in my vlees vanweë u grimmigheid nie. Daar is niks gesond in my gebeente vanweë my sonde nie. Want my ongeregtighede gaan oor my hoof, soos 'n swaar pak het hulle te swaar geword vir my. My wonde stink, hulle dra vanweë my dwaasheid. Ek is krom, heeltemal gebo, die hele dag gaan ek in rou, want my lendene is vol ontsteking, en daar is geen heel plek in my vlees nie. Ek is kragteloos en heeltemal verbrysel, ek brul van die gebons in my hart. Verskriklike toestand, 'n onrein hart, en 'n man van God, 'n man na God se hart, dis hoe die Here Dawid beskryf. Uiteindelik kom Nathan die profeet by Dawid, en Dawid sê, ja, kan ek jou help? Hy sê, ja, koning Dawid, weet jy, daar's 'n man in jou koninkryk, 'n skatryk man. Hy het baie vee. Hy kan kies en keer uit al sy vee uit. Maar wie, daar's ook 'n arme man in jou koninkryk, en hy het maar 'n ou paar stukkies vee. En wie wat het hierdie ryk man gedoen, Dawid? Hy het daai een ooitjie of rammetjie of lammetjie, of wat het ook al was, ek parafraseer nou sommer, van die arme man het hy gaan vat, en hy het dit vir homself gevat en geslag. En Dawid is ontsteld. En in die bedrieglikheid van sy hart sê hy vir Nathan, hierdie man moet gedood word. Hy mag nie lewe nie. Dis verskriklik wat hy gedoen het. En Nathan tree terug en hy sê, so sê die Here, u is die man. En toe besef Dawid die onreinheid van sy hart. En hy besef die skokkende toestand van sy verhouding met die Here. En hy skryf Psalm 51. En ek lees net vers 12. Wil u nie Psalm 51 heeltemal gaan lees vanaand, die boete Psalm van Dawid, waar hy sy sonde bely het. Maar in vers 12 roep hy, skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. O, Dawid het geweet, dat hierdie sonde sy hele lewe deurmekaar kom krap het. Die toestand van sy hart was 'n toestand van onreinheid, en daarom hierdie uitroep, skep vir my 'n rein hart, o God. Broers en susters, daar's baie dinge wat ons harte onrein kan maak, en ons kan prakties met mekaar daaroor praat tot middernag vanaand. Die televisie kan ons harte onrein maak, die internet kan ons harte onrein maak. Ons verhouding met ons naaste kan ons harte onrein maak. Daar's baie dinge wat in 'n mens se lewe, of dit nou klein jakkalsies is wat die wingerd verniel, en of dit nou groot ernstige dinge is, wat ons toelaat in ons lewens. Maar die een ding moet ons vanaand weet. As ons vanaand hier sit, en jy weet hoe's jou hart, en ek weet hoe's my hart. Al is ons harte bedrieglik, ons weet, diep binne-in weet ons. En as daar vanaand dinge is wat tussen ons en God staan, met harte wat onrein is, en ons kom nie vanaand op die plek waar ons die Here pleit, skep ook vir my
'n rein hart, o God, sal ons hierdie volheid mis. En sal dit bly mis, totdat die Here ons harte reinig. Die noodsaaklikheid. Die tweede is die aard van hartsreiniging. Ek het dit hier, die belofte, kom ons kyk nie, dit lyk my, ja nee, ons maak dit, daai aard moet verander na belofte toe. In Jeremia 31 vers 34 lees ons, maar dit is die verbond, die nuwe verbond in Christus, wat ek na die dae met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skrywe dit op hulle hart. Ons het nie meer vanaand kliptafels met die wet wat daarop geskryf is. Die Here sê hy skryf dit op ons harte. Hy grafeer dit in ons harte in. Ek sal vir hulle 'n God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Hoe sluit dit aan by gisteroggend se boodskap? Nee, ek sal julle aanneem, ek sal julle vader wees, julle sal my seuns en dogters wees. En as ons dan na Jeremia 33 vers 8, wat nog steeds oor die nuwe verbond gaan, dan sê die Here, en ek sal hulle reinig van al hulle ongeregtigheid, waarmee hulle teen my gesondig het. Hoe wonderlik die belofte van hartsreiniging. Dit is stewig, onwankelbaar, gefundeer in die versoening van ons Here Jesus Christus. Hy het gekom om ons harte te kan reinig. Hy het sy bloed gestort om ons harte te kan reinig, om ons skoon te was, ons rein voor God te stel. En as daar ooit 'n bedeling op aarde was, waar hartsreiniging moontlik is, dan is dit hierdie genadebedeling, die kerkbedeling, waarin ons vanaand ons bevind. Die Here is naby ons. Die Here is nie ver nie. En as ons tot hom roep, sal hy hoor. In Hebreërs 9, vers 13 tot 15 lees ons, want as die bloed van stiere en bokke en die as van 'n vers, wat die verontreinigdes besprinkel, heilig maak tot reiniging van die vlees, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het, aan die kruis van Golgotha, julle harte of julle gewete reinig van dooie werke, om die lewende God te dien. Die bloed van Jesus stel ons in staat om ons harte te reinig. In hierdie belofte kan u nou maar vanaand weet, is nie soos 'n ou worshondjie wat 'n bus jaag nie. Daar waar ek groot geword het, was een van ons bure se hondjies die gewoonte gehad om die bus te jaag. Elke bus wat elke uur daar verby ry. As die bus daar bo in Gerrit Maritsland sy draai maak en hy kom af, dan sien jy die brakkie begin hom al opwen. Vandag vang hy daai bus. En as die bus daar verby kom, dan al agter die bus aan, tot omtrent daar waar ons sy paadjie ophou, en dan stop hy, dan gaan hy terug huis toe, dan gaan lê hy weer en wag vir die volgende bus. Dis nie wat die Here ons hier gee nie. Dis nie iets wat ons altyd gaan ontwyk. Iets wat ons nie kan ontvang nie. Dis 'n konkrete belofte in die woord van God, wat 'n integrale deel uitmaak van die wonderlike evangelie van Jesus Christus, die blye boodskap. Maar wat is die weg tot hartsreiniging? Het ek nou vandag geslaap toe ek hierdie ding gemaak het? Wat is die weg tot hartsreiniging? Want my manuskrip en dit wat hier staan, is nie dieselfde nie. Ek kan net vir sê, ek is 'n klein bietjie moeg. Ek het laasweek ook Pinkster gehou, so hier's iets nie lekker nie. En julle kan maar weer, is ek wat nie lekker is nie. Ons lees in 1 Johannes 1 vers 7. Maar as ons in die lig wandel, ons kan dit ook die eis van hartsreiniging doen.
As ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar, ek en die Here. Wanneer? As ek in die lig wandel, dan het ek gemeenskap met die Here. En hierdie gemeenskap met die Here beteken dat die bloed van Jesus Christus, sy seun, my voortdurend reinig van alle sonde. Wandel beteken doeteenvoudig om te lewe. As ek in die lig lewe, onthou jy nog gisteroggend se preek? Watter gemeenskap het die lig met die duisternis? As jy daar by die venster uitkyk, dan gaan jy sien, buitekant is dit donker. Binnekant is dit heerlik lig. Die lig verdryf die duisternis. Soos die lig afskakel, is dit hier binnekant ook pikdonker. En nou vra die woord, watter gemeenskap het die lig met die duisternis? As ons in die lig van God lewe en wandel, en nie in die duisternis, nie met duistere dinge besig is nie, ons nie ophou met verkeerde dinge nie, dan het ons heerlike gemeenskap, fellowship, koinonia, met God. En dan waarborg die Here die voortdurende reiniging van alle sonde, die reiniging van ons harte. Weereens wil ek gisteroggend se boodskap gaan haal en net so 'n oombliekie daarby aansluit. Johannes bedoel nie ons moet 'n klooster bou en in die klooster intrek en dan bly ons almal as kluisenaars of monnike daar binne en nonne daar binne in die klooster nie. Dis heeltemal moontlik om tussen mense te leef en in die lig te wandel en gemeenskap met God te hê. Dis elke kind van God se roeping. Dis wat die Here van ons begeer. In die lig van sy teenwoordigheid. En hier kom daarom weer twee by mekaar. Die laaste punt, die seën van hartsreiniging. In Matteus 5 vers 8 lees ons, salig, makarios, uiters geseënd en gelukkig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. En dit beteken nie eendag as jy doodgaan of as die Here ons kom haal nie, dan gaan ons die Here sien as jy gered is. Maar dit beteken hier, nou op hierdie aarde. Wanneer jou hart gereinig is en jy's vervul met die Heilige Gees, dan sien jy letterlik God in alles. Hy word vir jou in jou hele lewe en in alles wat rondom jou gebeur, word die Here vir jou sigbaar. In sy woord word die Here sigbaar. Dis asof die Here tevoorskyn kom, wanneer 'n mens se hart rein is, en jy's vervul met die Heilige Gees van God, daar in jou daaglikse lewe. God sal nooit vir iemand met 'n rein hart, wat met die Gees van God vervul is, 'n ver af God wees, waaroor jy dink, ek wonder hoe is die God, ek wonder wie is hy nie. Nee, dit sal jou al hoe meer tref in elke faset van jou lewe, wie God werklik is. Jy sal hom sien, jy sal hom beleef, jy sal hom ervaar. Maar 'n onrein hart, vergeet dit. Die Here sal vir jou ver wees. Jy sal nie met hom gemeenskap kan hê. Jy sal Bybel lees tot jy blou word. Dit sal dooie swart letters op wit papier bly. Het jy ook al baie gehoor dat mense sê, weet jy, ek lees die Bybel, maar ek verstaan niks daarvan nie. Dis vir my 'n toeboek. Hier is die probleem. Jy's of ongered, nog nooit 'n kind van God geword nie, of jou hart is onrein. Daar skuil verkeerde dinge in jou hart. John Allen Wood, hy het geleef daar in die 1800s.
Nou, ek wil u uitnooi, as u nou vanaand huis toe ry, ek en Annetjie, ons bly gelukkig ver genoeg, dat ons of na die verhaal vanaand kan luister as ons huis toe ry, of ons moet halfpad oorslaap, so ver bly ons. Maar ons sal liever maar net die verhaal luister. Dan nie reg nie, ek dik nou 'n bietjie aan. John Allen Wood was 'n baie belangrike persoon in die Holiness Revival van die 1800s, die totstandkoming van die heiligheidsbeweging waaruit die EG Kerk eintlik maar ontstaan het. Ons is deel van daai beweging. John Allen Wood was 'n Wesleyan, en as u nou vanaand op YouTube gaan intik John Allen Wood, dan gaan u iemand kry wat 'n verhaal van hom lees, so min of meer 30 minute lank. Dis baie lekker as jy by die huis kom en jy maak 'n koppie koffie, jy gaan in jou binnekamer en jy gaan luister na hierdie verhaal. En in die verhaal sal jy hoor, daar word gesê, hy was 'n Wesleyan, 'n Methodist, in die skool van John Wesley, en Jonathan Edwards, wat in Amerika in die 1700s was, hy was 'n volbloed Calvinis. Maar hoor hier, albei van hulle het amper identies dieselfde getuienis gehad, van hoe die Here hulle harte gereinig het, en hulle vervul het met sy Heilige Gees. Allen Wood se getuienis sentreer rondom een groot waarheid. Let gou mooi op. God wil nie net sondes vergewe nie. Sê gou vir my, is dit wonderlik dat die Here ons sondes vergewe? Is dit vir u ook wonderlik? Is dit vir u wonderlik dat Psalm 103 sê, so ver soos die ooste verwyder is van die weste, so ver verwyder die Here ons oortredinge van ons. Het jy al hieraan gedink? Hoekom nie die noorde en die suide nie? Want daar's twee pole. As jy noord loop, kom jy by 'n pool uit. As jy suid loop, kom jy by 'n pool uit. Dan kan jy nie verder nie. Dan is jy heel noord en heel suid. Maar as jy begin oos loop, wanneer gaan jy in die weste uitkom? Nooit in die ewigheid nie. Jy gaan aanhou oos loop, tot en tot, soos Dominee Wimpie Raad sou sê. En as jy begin wesloop, wanneer gaan jy in die ooste uitkom? Nooit in die ewigheid nie. Dis hoe ver God ons oortredinge van ons verwyder by ons redding. So ver soos die ooste van die weste. Is dit vir u wonderlik? Maar Wood sê, God wil nie net ons sondes vergewe nie. Hy wil die kind van God se hart reinig, skoon was. Die toestand van jou hart, die kondisie van jou hart, skoon, rein, wit. Nou, is interessant dat Allen Wood vertel dat nadat hy reeds georden was as prediker in die Verenigde State, hy tot 'n besef gekom het van die onreinheid van sy eie hart. Hy sê, hy het sy eie hart ontdek en hy het agtergekom, daar skuil die verskriklikste, lelikste goed in sy hart. Soveel so dat hy hom amper doodgeskrik het vir homself, toe hy tot die besef kom. En ek dink dis dikwels ons probleem. Ons onderdruk daai oortuiging van die Heilige Gees. Ons wil graag glo, met ons bedrieglike harte, alles is wonderlik, alles is fyn pikkewyn, ons hoef oor niks te bekommer nie. Alles is mooi. Wood sê, hy het so totaal ontevrede geraak, en toe sê hy vir iemand, maar ek kan nie voor die gemeente so 'n belydenis doen, hulle gaan my wegjaag. En toe sê die persoon vir hom, weet jy wat, miskien het jou hele gemeente behoefte aan 'n rein hart, maar hulle weet nie hoe om dit te kry nie. As jy dit gaan erken voor hulle, dan kan God dalk iets vir jou doen, en vir hulle. En hy het baie ernstig hieroor gebid, en hy het gestoei, en hy het geworstel, in die kant toe, en daai kant toe. En toe oortuig die Heilige Gees
vir Ellen Wood dat hy gewillig moet raak om die onreinheid van sy hart voor sy gemeente te erken en te bely en vir hulle te vra, sal julle vir my bid vir 'n rein hart? En daar breek die Heilige Gees deur in 'n magtige herlewing in daardie gemeente. God vul hulle met sy Gees. Ek wil net vir u so 'n paar uit sy getuienis, 'n paar van die gevolge lees wat Ellen Wood skryf toe die Here sy hart gereinig het. Hy sê, ek het ervaar dat die afstand tussen God en my siel vernietig is. Hoor die afstand tussen God en my siel vernietig is, uit die weg geruim is. Bybelwaarhede het vir my vaste werklikhede geword. Daar was meer as algehele oorwinning oor versoekings. Hy sê dit so mooi, hy sê, as die duiwel by my opdaag om my te versoek, dan het hy maar weer die aftog geblaas, want hy het niemand gekry wat bereid was om toe te gee aan die versoekings nie. Dis die krag en die seën van 'n rein hart. Ek het 'n groot toename in geestelike krag beleef. My dierbare heiland en verlosser, Jesus, het vir my siel onuitspreeklik lieflik geword. Ek wou niks en niemand anders as hy in my teenwoordigheid hê nie. En dan roep Ellen Wood uit, hy sê, oh, if only I had 1,000 angelic tongues to bring the glad tidings to perishing souls. Ek vermoed die gesang wat ons sing, o kon ek jubel Hemelvader met 1000 monde tot u eer. Ken jy die lied? Dat hy die outeur daarvan was. Dis die werklikheid van hartsreiniging. Liewe broers en susters, weet jy wat is die grootste tragedie in kinders van God se lewens vanaand? Om met 'n onrein hart ver van die Here af te lewe en dan te dink alles is reg. Alles is in orde. En ek wonder of dit nie die rede is waarom ons so baie mis in die tyd waarin ons lewe nie. Dawid het desperaat uitgeroep, skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. En ek het vanaand die geleentheid om met dieselfde desperaatheid as Dawid na die Here te roep. Gaan ons dit doen? Gaan ons vanaand die prys bereken? Glo u vanaand met die hele hart dat 'n rein hart moontlik is? Glo u vanaand dat die bloed van Jesus diep kan reinig, diep kan herstel en weer die vreugde van God se teenwoordigheid kan terugbring as jy dit vanaand mis in jou lewe? Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Amen. Here Jesus, u woord het duidelik na ons toe gekom in hierdie aand. En ag Here, ek wil vanaand soos Dawid na u roep, dat u ook die onrein hart wat ek so dikwels het, uit my binneste sal wegneem, en vir my 'n rein hart sal skep. Wil u my help, dat ek daar in my binnekamer, op 'n plek sal kom waar ek myself verafskie, en elke stukkie onreinheid wat daar in my hart wegkruip, sal verafskie. Wil u kom deurbreek? Wil u my 'n rein hart kom gee, soos die van Jesus? Wil u dit daagliks vir my doen, Here?
Ag, laat hierdie boodskap vanaand nie in die niet verdwyn nie. Dat ons nie hier uitstap en vergeet wat ons gehoor het nie. Miskien is dit wat ontbreek. Miskien is dit wat ons so dringend nodig het. Werk met ons almal, Here. Bring in ons harte daar die diepe, diepe ontevredenheid. As my hart nie reg is nie. As my hart nie rein is nie. Dankie dat ons dit kan bid in Jesus se wonderlike naam. Amen. Ons gaan ten slotte bidend saam sing, meer heiligheid gee my, meer gloed in my hart, meer troos en beproewing oor sonde, meer smart. Ons sing dit bidend saam asseblief. Ek kan nou vanaand 'n uitnodiging maak en vra, wil almal wat 'n rein hart soek, hier voor kom sit. Maar ek wil eerder vra, as die Here met jou gepraat het, en jy weet vanaand, dit is wat jy nodig het. 'n Diep werk van die Here Jesus deur sy Gees, om jou hart te reinig. In steede daarvan dat ons nou hier na vorentoe kom, gaan na jou binnekamer toe. Daar waar die Here jou hart sien. Daar waar jy alleen met hom kan praat. Daar waar niemand anders vanaand weet wat jy en die Here met mekaar deel nie. En gaan maak hierdie saak met hom uit. Dit sal nooit spyt wees nie. Ontvang die seën van die Here. Gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, ja, die gemeenskap van sy Heilige Gees, gaan met elke een. Amen.